Ik heb jou volgende samen. Ik zie bijna niet alles. Ik dan voel ik raar trots. Heel zin is van dit alles. Ik heb een goede tijd zo zijn. Ja. Ik heb bereikt in die mensen zijn meer leven gisteravond. Dat is voor mij bijna goed. Daar is denk iets anders. Ja. Dat is denk iets anders. Dat hulle gekomen is. Dat samen deel geneemd. Ja. Samen gesingen. Maar dat hulle dit zo gevat het. Met alles wat hulle heeft. Ja. Ja. Nee, dit was awesome. Sorry, mijn bril was er op. Ja, ek, dit is kom ek sikkel met daai ding. Ik is er wel van die zou heel dat van, want ik meen ons het nog niet openbaar. Ja, ja. Ja, goed. Ja. Als ik zei dat ik erin open had, dat is een beetje veilig en zo. Dat is fijn voor mij. Ja. Ja. Thank you, Lord.
pastor. Hetzelfde. Je pastor dat je nas. Excellent.
Welkom Naboom, wat samen met ons kijkt. Welkom in al ons bezoekers, speciaal aan Jerry en Nilia. Mag je vir hulle lekker handen klap? Mooi, prijs die Heere. Baie welkom aan een en elk een in die huis van die Heere. En ons gaan die naam van die Heere vanmorgen groot maak. Ek wil vir jy noem, gisteravond was een groot succes. Nou, dit was vir ons een aanpassing om hier te kom sit en kyk hoe hou ander ouens kerk op een ander plek. Maar die kerk was lekker vol, ons het baie mense hier gehad, en elkeen het saam ingeleef, en ek of jy sê, ons kon die salwing en die teenwoordigheid van die Here voel, terwijl hulle daar uit Naboom uit vir ons bedien, en ek woester as kies, en as jy, asseblief, ek vraag mooi, vanavond, preek om Hannes, 6:00, en ons kom weer hier by die kerk by mekaar, en ons saai hom weer daar uit, morgen aan, van Woester af is vanavond, morgen aan van Naboom af, preek Frik, ons is hier, ons kom kyk hoe preek hy, en ek wil sê, die ou het nie een mic nodig nie, jylle moet hom hoor, hy is een ware pinkster ou daar, sy stem is die mic, maar prijs die naam van Here, en dan sondagochtend, as die Here wil, en vertoef om te kom, oom Ernst, wat ons dan bedien, en ek gaan u vanmorgen bedien met die woord, wat die Here op my hart gelê het, en ek wil graag, voordat ek oorgee vir u, voorsangers in die orkest, vir die vraag vir oggend, tydens die woord, fyn aandag te gee. Ek gaan vanmorgen praat oor die krag van die kruis, en om te verstaan, wat die vloek is, wat hy oor ons gebreek het. Amen, amen. God weet, as hy vanmorgen net aandag gee, sê hy verstaan, dat dit gaan nie net oor die ewige lewe nie. Daar is vloeke waarvan die Heere ons vry gemaakt het. Halleluja. Kan ons die naam van die Heere groot maak in die klink? Amen. Jou Ernst, kan jy vir ons offer opneem? Is jy gereed of moet ek het self doen? Ek kan het doen. Goed, ek gaan vraag dat jy jou beersie neem en vir jou beersie sê, jy gaan nou gehoorsam wees aan die stem van die Heere. Sê dit vir hom. Vat hom in jou hand, het jy hom daar, Woester, Naboom, vat jou beersie. Myne is daar in die tas, my engel, sê vir die wees, jy gaan nou gehoorsam wees in die stem van die Heere. Prys sy naam. En dan, as jy reg is, gaan ons die diens open met gebed, en as ons al klaar geopen het met gebed, en pastoor Robert kom lei die koortjes, dan kom gooi jy jou offer hier voor in die offerkis. Het jy maar die weersie gepraat? Blaai dier. Jy weet, ek het een vernoot wat vir my hierdie weersie gekoop het, want hy was baie ontevrede. Ek het altyd met een sakkie rondgehou. En die geld het altyd in die klein geld. Hoe weet as jy met een perfectionist werk? Nou, die klein geld moet nou uit. En ek kom by die tolle, ek haal ek 100 rand uit en betaal. Hy sê, nee, gebruik die klein geld. Ek sê, die 100 rand en die klein geld doen nie selwe werk. Maar toe koop hy nou die beursie vir my, want die beursie het een speciale klein geld sakkie en een groot geld sakkie. Nou ek vraag jou nou vanmorgen, moet nie in die klein geld sakkie kyk nie. Asseblief, ek vraag mooi, kyk daar wat die Here, want hierdie ene het een extra zippie. Hy het vir my gesê, daai wil die 200's op het. Hulle gaan daar in, jy steek hulle daar weg. Gaan vanmorgen by die extra zippie in.
daar waar die groot gelde is. Ek prys die naam van die Here. Amen. Is jy gereed? Amen. Kom ons staan. Pastor Dries, kom open in die diens met gebed. En ons gaan ook die nagmaal geniet. Ons vir die vir die kreet, hulle is siek. Daar is ander ook wat nie wel is nie, oom Johan en tannie Dorothy. En ek dink een of ander het verskoning gemaak. Maar prys die Here, ons is hier om sy naam groot te maak vanmôre. Amen. Kom ons staan. Kom ons ontvang, van onze Here Jezus Christus, wat opgestaan het in lewe. Die nieuwe lewe tot in ewigheid. Want hy het beskik dat ons onszelf kan gee as 'n dankbaarheidsoffer in alles wat ons het. Amen. En op grond van sy woord het hy vir Petrus geantwoord. Here, maar wat van ons? Ons het alles gelos en u gevolg. Vanoggend sê hy vir ons, vul jou naam in. Jy sal 100 maal soveel ontvang en die ewige lewe, want hy lewe, hy het opgestaan, hy het oorwin, hy het elke siekte geneem en op hom gebring, sodat ons siekte vir hom kan gee en geneesing kan kry. So bring ons vir Kylie. En wat is haar naam? Cheryl voor u, o Heer. Op grond van die woord. Maar 2 of 3 saamstem sal het so wees. Want het is u wat vernieuwe. Het is u wat geleentheid bring. Het is u wat die krag beskik. Het is u wat onder ons woon. En verkies om onder ons lofsange te wees. In Jesus naam. Amen. Amen. Kom ons, gooi ons offerande in die kus asseblief. Kom ons in die kus die lift the praises to the Lord. Lift your praises to the Lord. Oh,
Jesus to the Lord. Terwijl ons in hierdie mooie atmosfeer is, ek het leiding gekry vanmorgen terwijl ek hier sit. Maak jy oor toe. Ek gaan vir julle skrif lees uit Hebreërs 12 vers 2. My gunsteling lied. Steek jy hand in die lig op, wat sê, die oog gevestig op Jesus, die leidsman en volleinder van ons geloof, van die geloof, wat die vreugde van hom voorgehou is, die kruis gedraaid, die skande van ag het en aan, die regterhand van die troon van God se. Prijs die wonderlijke naam. Kom ons prijs om daar waar hier staan. Kom ons loof om glorie te gaan. Want hy is God vanmorgen. Hy is die Jesus wat ons vanmorgen herdenk om glorie te gaan. Kom ons in die volgende korkie wat sê. He knew me, yet he loved me. Halleluja. Pastor Dries het iets baie belangriks gesê woensdagavond.
Hy sê die binnenkring het weggehardloop. Hulle het gaan wegkruip, prys die wonderlike naam. Maar die manne wat mense wat buitekant gestaan het, het gesê waarlik, hy is die seun van God. Kom ons sing daai koortjie wat sê, Then I bowed my knees and cried holy. Wat heilig beteken.
En jy begin uitroep, heilig, heilig, heilig is die Heere God. Kom ons sing dit nog eenmaal, maar wanneer ons sing, then I bow on my knees. Buig vanmorgen jou rug voor die Heere. Buig op jou knieën as jy kan, want weet jy wat, dit gaan ek en jy doen. Wanneer ons ons sien, halleluja. Then I bow on my knees and cry God searched through him. Oh, yeah. And he couldn't find one willing to be me. Yes. The supreme sacrifice. The supreme sacrifice. Oh, it's come from more away. Yes. Does he come down? Just suppose God searched through heaven. Sacrifice that was needed to buy eternal life for you and me. Had it not been for the face of Mount Calvary, had it not been for your cross, had it not been for them, for Jesus, the pain forever my soul because it was so beautiful. I'm so glad he was willing to do that burden. Go.
verloof gehoord. Halleluja, halleluja. Alles was ons ziele. Nou, soos dit my gewoonte is, het ek vanmôre weer 'n paar slides. Die enigste rede hoekom ek dit doen, daar is soveel informatie vanmôre in hierdie preek, dat as ek dit nie gaan doen nie, gaan ek waarschijnlijk 'n paar goed vergeet wat gesê moet word. Ek het werk saam met twee ouwens wat nie mooi onthou nie. As hulle vir jou op die werkgroep jou WhatsApp stuur, dan is dit net so op ligterlijn, die pastoor op, dit is my swaar, so ek mag hom uithaal. Nou deel ons met een Indier man, sy naam is Omar. Nou vergeet hy, wat is die man sy naam? Nou stuur hy vir my a voice note. Ten oor die stempels. Nou sê hy op die stempels, waar is Sushi se plek? Maar dat is eindelijk Oma. Pastor Robert, ek is baie lief vir jou. Hy is my beste swaar in die hele wereld. Kan ons vir my lekker hande klap vir jou. Hy het vanmorgen sy beste gedoen hier en ek waardeer hom, ek waardeer jou my ouses, ek waardeer elkeen in die orkest en Rico. Ek waardeer elkeen wat vanmorgen saam met ons kyk waar hy ook al mag wees en elkeen wat opgekom het naar die huis van die Here toe. Ek kom met die praat oor die krag van die kruis. Amen. U sien, ons verstaan nie werklik die krag achter die kruis. Dit is so dat Jesus het ons daar verlos. Dit is so dat hy het daar genesing gebring. Maar jy moet die vloek van die kruis eers verstaan om die krag van die kruis te kan verstaan. Amen. Ek kan maar naar die volgende een toe gaan. In ons moderne lewe het die kruis amper een of ander romantiese of mooi symbool geword wat gebruik word in kuns. Dit word so mooi uitgebeeld in standbeelde in kerke bo op kerke. Die kruis word selfs gedra as juweliersware. Die kruis word in musiek besing, maar ons verstaan nie werklik wat het die kruis se vloek vir ons meegebring. Volgende. Die kruis was nooit ooit bedoel om as een symbool van geloof vir ons te dien. Met ander woorde, die ontwerpers, die uitdinkers van die kruis, van die terechtstelling, het nie geloof in gedachte gehad nie. Dit was deur die Romeine ingebring as die mees intimiderendste vorm van terechtstelling. Dit was die grootste vloek, dit was die grootste skande wat iemand kon deurgaan, was om op een kruis hout te sterf. Ek lees vir in die Engels en ek vraag verskoning broers daar in Nabom en Woester. U kan my volg in die Afrikaans Johannes 19, 17 tot 20 en ek gaan nou vir u vertel dat die Here het een vloek geword vir jou en my. Maar jy moet by my bly want ek gaan op die einde van die preek vir jou sê wat se vloeke het die kruis alles oor jou en my afgesny. Thank you Lord. Halleluja. As jy gereed is, Johannes 19, 17 tot 20, so they took Jesus and he went out bearing his own cross. Nou die geskiedenisvertellers sal jou sê, dat het eintlik net die dwarsbalk was, wat hy op sy skouers gedra het. Want die paal waar aan die dwarslat vastgemaak was reeds opgerig. Hy dra hierdie kruishout, waarop hy vastgenaal word self. To the place called the place of the skull, which is called in Hebrew, Golgotha. Wil jy nie vanmorgen saam met my vir Here sê, dankie vir Golgotha. Halleluja. There they crucified
glorified him and with him two others on either side and Jesus between them. Pilate also wrote an inscription. En nou sê die Amplified daar in aanhalingstekens on a placard. Nou wat die placard was, dit was soos 'n bord wat hulle voor die beskuldigde gehang het wat gekruisig sou word. Om sy nek hang daar en hulle slaan dit later bo aan die kruis vas, hang die beskuldiging waaroor hy gekruisig geword, die koning van die Jode. Wat 'n oortreding is dit tog? Want die normale oortreder sou daar gehad het, dief, moordenaar, wat ook al sy oortreding was, maar om Jesus se nek is daar 'n bespotting in hulle oë wat hulle op 'n kaart om sy nek hang wat sê Jesus koning van die Jode. Hulle dryf eintlik met hom die spot. And it was written Jesus the Nazarene, the King of the Jews. And many of the Jews read this inscription, for the place where Jesus was crucified was near the city. And it was written, luister mooi, in Hebrew, in Latin, and in Greek. Hulle proklameer eindelijk, sonder dat hulle dit achterkom, dat Jesus is die koning. Amen. In drie tale. Amen. Maar hier is interessante drie goed wat hier gebeur. Daar is drie tale op die plakkaat wat uitroep Jesus koning van die Jode. Hy sterf maar op die derde dag staan hy op. En daar is drie psalms wat tussen 400 en 600 jaar voor Christus sy dood, sy opstanding en sy heerskappy profeteer. Amen. Thank you Lord. Jy moet by my bly vroeg. Hierdie plek waar hy, wie was al in Israel? Daar is 'n paar. Hierdie plek waar hy gekruisig is, is in die openbaar. Hy word in die openbaar verneder. Hy word in die openbaar uitgestal as 'n offer. Hy is naak. Hy is stikkend geslaan vir jou en my. En pastoor Verrooy en hulle in 94 vir dokter Mark Hanby hier gehad en hy preek daai Paasfees oggend oor die kruisiging, en ek wil nie te veel detail ingaan nie, oor wat eintlik met Jesus se liggaam aan die kruis gebeur. En ek dink nie daar's enige iemand wat Mark Hanby kan nadoen oor wat medies met die Here aan die kruis gebeur het. Sy ribbekas is oop, voor en agter. Soveel so dat jy sy longe kan sien beweeg. Sy hoof is oopgekloof met 'n doringkroon. Hoekom? Hy het die vloek geword vir jou en vir my. En ek gaan die oorspronklike vloeke vir jou nou uitlig, dat jy verstaan, dat het gaan nie net oor die ewige lewe wat hy vir jou beërf het nie, maar hy het 'n klomp vloeke op aarde en waar jy nou lewe, oor jou lewe afgesny. Halleluja. Kan ons die Here daarvoor loof en prys? Amen. Eerste Korintiërs 1 vers 18 tot 25. As u gereed is in die Afrikaans. Eerste Korintiërs 1 18 tot 25. En die opskrif van hierdie gedeelte sê the wisdom of God. Die wysheid van God is nie wysheid van mense nie. Amen. En die evangelie van die kruis, die evangelie van die bloed om erns is nie 'n populêre evangelie nie. Nooit. Want hulle wil eerder hoor oor hoe ryk hulle gaan word. Hulle wil nie die bloedoffer wat hy gebring het meer hoor nie. Hulle wil hoor hoeveel miljoene gaan die Here vir my gee. Dis 'n waarheid. En ek wil dit net so sê. As jy die vloek verstaan, en jy verstaan wat op die kruis het gebeur, sal jy verstaan dat jy is in elk geval geseën met Abraham se beloftes en sy seën. Amen. Amen. Nou sê hy in vers 18, for the message of the cross is foolishness, absurd and illogical to those who are perishing
and spiritually dead. Met andere woorden, het maakt niet zin voor die mensen dat die Here eindelijk aan die kruis gesterf het nie. Voor hulle wat geestelijk dood is, is dit gekkigheid. Dit maakt glad niet zin nie. Because they rejected, but to us who are being saved by God's grace, hoor wat sê, it is the manifestation of the power of God. Kan ons die Here daarvoor loof, halleluja. For it is written, vers 19, en nou moet jy mooi volg. And forever it will remain written, en nou kom het in hoofletters, I will destroy, wie praat? God. I will destroy the wisdom of the wise. Halleluja, moet nie wijs raak met die Here nie. Hy gaan jou wijsheid lang leen. Hy sê the philosophy and the philosophers. Hoeveel filosofie is daar wat praat dat as menige wee na God. Dat is geen pad. Sy naam is Jesus Christus. Oh, wil jou nie vanmorgen saam met my loof en prijs nie, halleluja. God sê, I will destroy the wisdom of the wise, the philosophy of the philosophers, and the cleverness of the clever. Who do not know me, I will nullify. Wow. Pastor Dries, wat is die mooie Afrikaanse woord vir nullify? Hy gaan jou tot een zero maak. Hy gaan jou kanselleer. Daar is ons nou een kanselleer politiek in die wereld, kanselleer die geschiedenis, kanselleer die politie, kanselleer huwelike, kanselleer dit. Weet jy wat sê God vanmorgen? Hy sê, ek gaan jou slimmigheid nietig maak. Jou argumente sal voor hom nie stand hou nie. Amen. En is jy hoe slim? Al is jou IK twee keer so groot soos myne, wil ek vanmorgen vir jou sê, slimmigheid en die wysheid van God is twee verskillende goed. Halleluja. Kom by die wysheid van die Here uit. En hier kom nou baie interessante vers. Hy sê, for the Jews demand signs, attesting miracles. Met ander woorde, vir die Jode is dit onaanvaarbaar om 'n Christus te hê, een Here, een Savior, een Messias, wat aan die kruis moet sterf, dit maak nie vir hulle sin nie, want hulle soek iemand wat heers. Amen. Amen. Glory to God. En nou kan ek jy sê, dier die wet, dier die jare, toe hulle nou klaar begin, hier in die land Kanaan woon, toe rig die Here eers rigters op. Verskillende rigters. Weet jy dat al die judges, al die rigters, Samson, noem hulle op, Samuel, al die manne, was eintlik half krankzinnig, en selfs hulle kon nie by die wet bly. Meeste van die rigters het die wette van die Here self oortree. Samson was sterk en hy het van homself gehou en hy het van vrouens gehou, maar toch was hy een rigter, maar hy kon die wet nie onderhou nie. Nooit. Dit was die beste wat die wet kon oplever op daai stadium was een Samson. Heere. En die heel beste wat die wet kon oplever was David. Ja. En David staan en kyk hoe sy leeroverste sy vrou bad en hy het gemeenskap met haar en hy maak hom dood. Onder die wet is selfs die rigters en die konings nie gehoorsaam nie. En tot sê die Here, David, een man na my hart, wat hy kon in herkenning lewe. Met ander woorde, die Jode wou iets, hulle het nie die wonderwerk in die kruis verstaan. Hulle wou een fysische wonderwerk sien hoe Jesus die Romeine vernietig. Hulle wou op daai stadium bliksemstrale en donder uit die hemel beleef het. Hulle kon nie aanvaar dat die beloofde Messias hang aan 'n vloekhout, is 'n bespotting, is 'n vernedering.
For the Jews demanded signs, attesting miracles, and the Greeks pursue worldly wisdom and philosophy. Nou as jy die Grieke ken, die Griekse gode was allemaal heroes. Hulle lyk allemaal so Superman plus. Ek ken hulle nie eens allemaal. Maar die Grieke kon het nie aanvaar nie, want hierdie pathetiese figuur aan die kruis kan toch nie ons redder wees nie. Hy kan nie. But we preach Christ crucified. Amen, amen. Wil jy nie vanmorgen die Here loof? A message which is to the Jews a stumbling block. Hulle kan nie aanvaar die Messias is gekruisig nie. Volgens hulle moes hy uitgekom het en alles en allemaal om hulle verwoes het en hulle dadelijk booggestel het. Dis vir hulle a stumbling block. And it provokes their opposition, and to the Gentiles this ons, die heidene van die tyd. It was just utter nonsense. Hoe kan een redder, een Messias, vernederd, verpletterd, aan het kruis hang, en een van die psalme skryf hy, hy kan homself nie eens herken nie. Hulle kan nie eens as een mens herken, terwyl dat hy aan die kruis van Golgotha hang nie. En die heidene sê, maar wat so nonsens is dit, dat julle sê, hierdie man is die Messias en die redder van die wereld. But to those who are called both Jews and Greeks and Gentiles, Christ is the power of God and the wisdom of God. Amen. Halleluja! Kan ons hier en daar verloof en prins. Volgende eentjie. Op die kruis word beloftes vervul. Beloftes wat deur die profete gemaak word. Beloftes wat al begin het toe Abraham vir Isaac moes gaan offer en hy op 'n plek staan en die Bybel sê in die verte het hy gesien. Wat het hy gesien? Die lam van God geslag vir jou en my. Die Jesaja profeteer die koms van die Here. David, die gees van die Here kom oor hom, en hier is die drie psalms waaroor ek praat, en jy met hierdie drie psalms in hierdie volgorde gaan lees, psalm 22, 23 en 24. Psalm 22 is toe die profetiese gees van David besit neem, en hy skryf oor die lydende redder. Halleluja! Jy gaan dit sien as jy dit lees, dan gaan jy die ooreenkomste kan sien tussen wat Jesus gesê het op die kruis, en wat David skryf in Psalm 22. Maar in Psalm 23 kom die gees van die Here weer oor David, en hy skryf profeties oor die reddende herder, na die kruis. Kan ons die Here daarvoor loof, halleluja. En in Psalm 24, ek wil vir jou sê, dis 'n ontdekking toch deur die skrif, in Psalm 24 profeteer hy oor die heersende, soewereine God en koning wat Jesus word in die hemel. Kan ons sy naam daarvoor prys? Die kruis het vanoggend jou en my toekoms bepaal. Nie net geestelik nie. En die ewige lewe is sekerlik die grootste reward. Dis die grootste betaling wat ons kan kry uit die kruisdood vergoeding van Jesus. Maar daar is nog groter goed wat ek vanmorgen vir jou gaan openbaar wat die Here gedoen het vir ons terwyl dit ons hier leef. Preek dit, my broer, preek dit. Volgende een. Ons lees in Psalm 22. Net so paar verse. My God, why have you forsaken me? Why are you so far from helping me and from the words of my groaning? Oh my God, I call out day by day, but you do not answer, and by night, but I find no rest, no quiet.
and poured out like water to hulle daai spies in sy sy steek. Ja. And all my bones are out of joint. So. En as die mediese ouens vir jou vertel wat tydens 'n kruisiging gebeur het, omdat die persoon so gekruisig word, twis die rugwervel en die hele borskas en die ander arm is die kant. En terwyl daai persoon daar hang, kan hy nie asemhaal nie, want hy rus op sy eie gewig en dan probeer hy homself opstoot dat hy net asem kan skep en elke keer wat hy terugsak vir sy longe toe en hy's besig om te versmoor. Ja. En terwyl dat hy swang en sy rugwervel getwist is, begin goed uit plek uitspring. Wie het al 'n rugwervel gehad wat gespring het? Wie het al 'n heup gehad wat seer geword het? Ek wil vanmôre vir jou sê, terwyl hy daar hang, is hy besig. Al sy bene is uit lid uitgeruk. En wat jy nog moet verstaan is, toe hom daar by die regoppaal bring, wat reeds geplant is, en hulle slaan hom vas op die dwarshout, toe lig hulle hom aan daai hout op teen die kruis. Hy hang aan sy eie gewig. Die Romeine het hierdie proses van uitmergeling so uitgewerk dat hulle kon mense vir 'n week aan die kruis laat hang en suffer voordat hulle doodgaan. Hulle het presies geweet wat om te doen, dat daai persoon uiteindelik van uithongering, versmoring en bloeding doodgaan. Dit is so waar. Hulle het presies geweet hoe lank hulle dit kan uitrek. En dis kom ek vir jou sê, Christus se prys was volkome, want meeste mense wat aan die kruis gesterf het, het tot 'n week, 5 dae na 7 dae aan die kruis gehang voor hulle gesterf het, maar Jesus het letterlik in ure gesterf. Een oorwinningstocht. Pastoor, hoe bedoel jy? Dit was een oorwinningstocht. Jesus. My heart is like wax. It's melted by anguish within me. My strength is dried up like a fragment of clay pottery. And my dry tongue clings to my jaws. Onthou jy toe hulle vir hom die asynlappie opstuur. Want hy dors gehad, toe hy nie van dit geneem nie. Want dit was nog een manier wat hulle die pijn vererger. Kan jy dink jou liggaam is oop? En iemand drip asyn op jou liggaam. Ja. Kan jy vanmôre indink wat het Jesus regtig vir jou en my gedoen? Hy sê, "And you have laid me in the dust of death, for a pack of dogs have surrounded me." Nou praat hy van almal wat skree, kruisig hom, kruisig hom, almal wat voor die kruis gestaan het, soos een van die predikers in vorige dienste gesê het, selfs hulle wat die palms neergegooi het op een kol en uitgeroep het, Hosanna aan die koning, staan voor die kruis en sê, kruisig hom, kruisig hom, die binnenkring het gevlug. Dit is wel waarheid. A gang of evildoers has encircled me. They pierced my hands and my feet. Prophetes. I can count all my bones. Dis letterlik wat met Jesus gebeur het. They look, they stare at me, they divide my clothing among them and cast lots for my garment. Ek het net so 'n paar verse gevat. Dis presies wat by die kruis het gebeur. Hulle vat sy klere en werp die lot daaroor. En jy kon sy bene sien, want die proses voor die kruisiging vir almal was dat hulle slae sou ontvang. En as jy sien hoe daai ding lyk met sy tentakels. Elke keer wat hulle hom inkap en hulle ruk hom terug, dan ruk hulle vlees saam met hom uit. Jesus het die vloek geword so dat ek en jy die seën kan ontvang. Halleluja! Jesus het die vloek geword so dat ek en jy die seën kan ontvang. Volgende een.
Kom ek lees vir u in Psalm 22 ook. Wat is die uitkoms van die kruis en die prys wat betaal is? Hoor hoe mooi is hierdie. The afflicted, dis na die kruisiging, will eat and be satisfied. Hulle wat honger is, gaan eet en versadig word. Amen. Those who diligently seek him and require him as their greatest needs will praise the Lord. Met ander woorde, die kruis het vir ons lofprys en oopgemaak. Julle wat so lief is om te dans en te waai, hy het die lofprys en vir jou oopgemaak. Halleluja. En dan is die derde uitkomst van die kruisiging, my your hearts live forever. Jy gaan vir ewig lewe. Jy moet kies waar. All the ends of the earth will remember and turn to the Lord. Dis die uitkomst van die kruis. Wanneer ek en jy in ons plek inval in die lichaam, gaan die wereld na God toe draai. Dis die uitkomst van die kruis. And all the families of the nations will bow down and worship before you. Dit kom, dis openbaring. Die hele wereld, die Bijbel sê, elke tong sal bely dat Jesus Christus die Here is. Praise Him. Thank you, Lord. For the kingship and the kingdom are the Lord's, and He rules over the nations. Dis wat die kruis vir jou en my gedoen het. Hy regeer vanmorgen, al lyk dit vir jou of jou regering niks weet nie, of jou Amerikaanse regering niks weet nie. Hy is steeds in beheer. Don't live by sight, but live by faith. Amen. Amen. Kan ons die Here loof in hierdie plek? Halleluja. Die kruis bewerkstellig van vers 29 ook die volgende. All the prosperous of the earth will eat and worship. All those who go down in dust, met ander woorde, hulle wat doodgaan, will bow before him. Even he who cannot keep his soul alive. Ja. Gaan allemaal voor hom buik. Jesus. Volgende een. Johannes 3. Dis net voor die heel bekendse vers, wat die heel bekendse vers? Johannes 3:16, wat sê hy? Hier is twee verse voor hom, ek sal hierdie slides vir julle stuur ook. Hier gebeur iets, wat hulle aanhaal, wat in Deuteronomium gebeur, of in Numeri gebeur. Die volk van Israel, soos gewoonlik, was ongehoorsaam. En God stuur giftige slange, om hulle te pik. Nou die mooi volg. En Moses gaan na God toe en hy sê, Here, help hierdie volk, hulle sterf. En hier haal Johannes dit aan, hy sê, just as Moses lifted up the bronze serpent in the desert on a pole. Die God geef vir Moses een opdracht, hy sê, maak een slang uit brons. Wat lyk soos die slang wat die mense pik. En sit hom daar hoog bo op 'n paal. En wanneer iemand gepik word, moet hy na die slang kyk en hy sal genees word. Begin jy 'n parallel trek. Die slang is al vervloek in Eden. Die slang is vervloek op die paal. En Jesus word die vervloeking op die paal. So must the Son of Man be lifted up on the cross, so that whoever believes in him will have eternal life after physical death and will actually live forever. Wil jy vir ewig lewe? Halleluja! Amen. Wie het gebeur met ons? Die duivel, die slang, om ergens het vyf name vol. Wanneer hy jou aanval, wil jy hom aanval. Terwyl dit Moses vir die volk gesê het, kyk op na die slang. Here. En paal. En vanmorgen sê die Here vir jou en my, kyk op na die man op die kruis. Amen.
Moenie die duivel probeer te storm loop nie. Daar is tye wat ons dit doen om onszelf te verdedig, maar moenie by elke geveg betrokken raak nie. Kyk op na die man op die kruis, want hy gaan jou vry maak, hy gaan jou oorwinning gee, hy gaan maak dat die slang se gif jou niks maak nie. Want ek wil het weer sê, wil jy nie die Here loof nie, hy gaan maak dat die slang die duivel se gif jou niks maak nie. Sê dit saam met my, die slang se gif sal my niks maak nie. Amen, amen, amen. Voorwaardes, kyk op na die kruis. Amen. Yes. Halleluja. Volgende een. En nou raak het baie interessant. Galasiërs 3. Ek gaan lees tot by vanaf vers 10 tot 14. En nou wil ek vir jou sê, hier pas die skrif wat vroeger gesê het, as jy dink jy is slim, dan jou slimheid jou gang. As jy dink jy is intelligent, en jy wil Christus nie aanvaar nie, en die kruisdood is vir jou onsin, en die kruisdood is vir jou nonsens, en die kruisdood is net sommer vir party ouens, dis te bloederig, dan moet jy vanmorgen verstaan, dan val jy onder die laaste gedeelte van die preek, en het die Here nodig, want hy sê, for all who depend on the law, wie depend op the law? As jy Christus nie aanvaar het nie, dan maak jy nog staat op die wet. En as jy onder die wet. Amen. Da's mense wat williglik die wet onderhoud, selfs Pinkster mense vandag. Ja. Maar da's mense wat deur hulle slimmigheid, omdat hulle nie Christus as redder en Messias aanvaar nie, steeds onder die wet funksioneer. En onder die wet is daar 'n vloek. En die vloek het straf. Wacht bietjie, jy gaan hierdie goed nou mooi moet volg, nie nou in die slaap raak, nie, sê, for all who depend on the law, seeking justification and salvation by obedience to the law, and the observance of rituals. Rituele. Hoe is die kerk nie gevul met rituele nie? Hy sê, those are under a curse. Met ander woorde, dat is een specifieke vloek. Ons gaan nou na omkyk. Cursed, condemned to destruction is everyone who does not abide by all the things written in the book of the law. Ja, maar pastoor, ek wil een Jood wees. Kijk vir jou, jy het 613 wet om te onderhou. Lewe daar. Ek beloof jou, jy gaan nie 9 uur morgen ochend haal nie, en is jy vervloek. Inteendeel, as hierdie diens nou uitkom, is jy reeds onder die vloek. Now it is clear that no one is justified that is declared free of the guilt of sin and its penalty. Met onder andere woorde, sonde het ook straf. And placed in right standing before God by the law. Wacht bietjie, herhaal hom gou saam met my, lees gou saam. Now it is clear that no one is justified that is declared free of guilt of sin and its penalty and placed in right standing before God by the law. Met ander woorde, die wet kan jou nie laat reg staan voor God nie. Die wet kan jou nie regverdig maak voor God nie. Hy sê, for the righteous, the just, the upright, shall live by faith. Halleluja. Is jy daar? Amen. Jy gaan in geloof lewe en nie in die onderhouding van rituele nie. Hy sê, but the law does not rest on or require faith. It has nothing to do with ja. Dit het niks met geloof uit te wei. But instead the law says, he who practices them, the things prescribed by the law, shall live by them instead of faith. Yes.
Nee, ek kies vanmôre om in geloof te lewe. Ek kies vanmôre om in geloof van die kruis en die redding van die kruis te lewe. Kan ons die Here daarvoor loof? Halleluja. Nou sê hy, Christ purchased our freedom and redeemed us from the curse of the law. Met ander woorde, die wet het 'n vloek. And it is condemnation by becoming a curse for us, for it is written. En nou gaan jy verstaan hoekom die Here nie onthoof is nie. Hoekom die Here nie aan 'n siekte dood is nie. Hoekom die Here nie in 'n geveg dood is nie. Want daar was net een manier hoe hy kon sterf. Want dit staan, for it's written, cursed is everyone who hangs or crucified on a tree or a cross. As hy in 'n siekte sou sterf, het hy nie 'n vloek geword vir ons nie. As iemand hom met 'n swaard doodgesteek het, het hy nie 'n vloek geword vir jou en my nie. Het hy nie ons sonde op hom geneem nie. Hy sê, in order that in Christ Jesus the blessing of Abraham might also come to the Gentiles. Wie is die Gentiles? Dis ons, met ander woorde, die seën van Abraham, wat God oor Abraham uitgespreek het, val vanmôre op jou en my wat in geloof lewe. Groeniks! En nou wil ek vir jy sê, is gevaarlik, want Abraham het 'n belofte gekry, jou nasate sal wees soos die sand van die see, en soos die sterre van die hemel. Daai blessing is ook op jou. Prys die Here. Wanneer jy geloof het. Prys sy naam. So that we would all receive the realization of the promise of the Holy Spirit through faith. Sorry, jou kroos groei. Daai nasate kom aan. Wie is in groei hierso? Lukas sinne en Gerrit hulle sinne in myne en hier en nie hulle sin. Die nasate groei aan en Jerry hulle sin, want weet jy wat, jy is onder die seun van Abraham wat God oor hom uitgespreek het. Kan ons die Here vanmôre loof? Halleluja. Ek het nou nog vir jou gesê, onder die wet het daar leiers en rigters en konings gekom wat nie een die wet kon onthou nie. Jesus het ons kom red van die vloek van die wet, en die kruis was die enigste instrument waarop hy 'n vloek kon waard. Volgende een. Nou gaan ons Ou Testament. Want ek het slegte nuus vir jou. As jy Jesus nog nie aanvaar het nie, leef jy onder die wet in die Ou Testament. As jy Jesus verwerp, is wat hier gebeur van toepassing. Dit is 'n waarheid. Deuteronomium. Wie kan daai woord nog sê? Ek moet mooi oefen voor ek hom sê. Ek het gehoor daar's iemand wat nie liniaal kan sê nie. Hulle sê liniaal of so iets. Hierdie woord doen dieselfde met my. As voor ek hom sê, moet ek hom baie mooi in my kop sê. En as ek nou weer probeer, gaan ek sukkel. Vers van hoofstuk 11, 26 tot 32. Dis nou net voor die volk in die beloofde land ingaan, praat God met hulle. Hy sê, behold, today I'm setting before you a blessing and a curse. 'N seën en 'n vloek. The blessing, if you listen to and obey the commands of the Lord your God, which I'm commanding you today. Met ander woorde, as jy die wet nakom tot by die laaste punt en komma, is daar seën op jou. Is daar enige een in Israel wat dit kon doen? Niemand. Hy sê, and the curse, if you do not listen to and obey the commandments of the Lord your God, but turn aside from the way which I am commanding you today, by following, acknowledging, worshipping other gods which you have not known. Yeah. It shall come about when the Lord God brings you into the land which you are entering to possess, that you shall place the blessing on Mount Gerizim
and the curse on Mount Ebal. Hier is nou interessante ding wat gebeur, en nou sal pastoor Blanche met my saamstem, wat, en die manne wat weet wat het beteken om reg te praat, want die mag van dood en lewe lê in die tong. En wat beteken amen? Waar en seker. Waar en seker. Hier gebeur nou 'n interessante stukkie geskiedenis, wat jy nou moet verstaan om te verstaan, wat het op die kruis gebeur. Die Here stuur hulle in, hy sê, die een lot van julle gaan op Mount Gerizim, en die ander lot van julle gaan staan op Mount Ebal, en die leviete gaan staan in die middel, en die een lot spreek die seën uit, en die volk sê, amen. Met ander woorde, die volk bevestig daai seën. Elke keer wat die seën uitgespreek word, maar dieselfde gebeur met die vloek. Nou spreek hulle van die ander berg af die vloeke uit oor hulle, wat nie luister nie, en die volk en die leviete sê, amen, hulle bevestig dit, en amen beteken, dis waar en dis seker, dis vastgemaak, die woorde bestaan, die krag van die woorde is daar. Jo, ek voel die salving van die Here op my nou in die oomblik. Volgende een, hy sê, weer die snaakse naam, Deuteronomy 27:11-26, ek gaan nou al van 11 tot 26, Moses also commanded the people that day, saying, these tribes shall stand on Mount Gerizim to bless the people when you have crossed the Jordan. En dan noem hy die stamme. En dan in die volgende vers sê, these tribes shall stand on Mount Ebal to pronounce the curse for disobedience. En dan noem hy die stamme. Met ander woorde, hulle pronounce, proclaim die vloek. Dis vastgemaak. The Levite shall answer with a loud voice to tell all the men of Israel, cursed is the man who makes a cast image or idol, a repulsive thing to the Lord. The work of the hands of the artisan is set up in secret. All the people shall answer and say, amen. Nou ek gaan nie daar julle stuk vir jou lees nie, want die is al die vloeke. Die vloek is niks. Die vloek is nog niks, want die vloek het ook een straf. En ek gaan dit nou vir jou lees. En nou kan ons na ons levens gaan kyk en sê, is ek nog onder die wet, of is ek onder genade? Dis belangrijk. En waar lewe ek? En dan wil ek vanmorgen vir jou sê, ek roep uit volle bors uit, dankie Jesus Christus, dat hy die prijs van my betaal het, dat hy my heel gemaakt het, dat hy my gered het, dat hy my verlos het, want in die volgende ene, hy praat hier so, vir die aangang, in die stukkie, praat hy oor goed wat nou in die wereld gebeur. Ek gaan so een of twee vir jou uitlig. En, Christus hier, hoe dis anders, and treats with contempt his father or his mother. Sure. No. Yeah. That's not the end of it. Christ is he who misleads a blind person on the road. Here again. Verse 21. Is hulle besig om te wettig in een van die lande in Europa. En hulle is ook besig om pedofilia, net so by the way, in Europa te wettig. Maar hoor wat staan hier. Christ is he who is intimate with any animal. Pastoor, wat praat jy? Gebeur sulke goed. Is tans besig om wet te word. In sekere lande dat jy dit mag doen. Afgryslike goed. En dan gaan hy aan. Is he who strikes his neighbor in secret and all the people say amen. Elke keer wanneer hulle vloek uitspreek, dan roep die volk uit amen. Jy moet daar hele stuk gaan lees. Dit is verskriklik interessant hoe dat die Here hierdie vloeke oor jou en my gebreek het. Ek voel vanmorgen 12 ton ligter. Amen. Man, voel jy nie vanmorgen ligter nie, want daar is geen vloek wat op jou rus nie. Halleluja, volgende. Opskrif sê, consequences
of disobedience to the law. Ek wil het stadig lees, want jy gaan mense wat jy ken raak lees, vir wie ons vanmorgen moet intree. But it shall come about, if you do not listen to and obey the voice of the Lord your God, being careful to do all his commandments and his statutes, which I'm commanding you today, then all these curses will come upon you and overtake you. Wacht, Bikkie. Hulle het enkele vloeke vir enkele misdade uitgesprek. Maar op die einde van die vorige stukkie wat ek vir jou lees, is daar wat hulle noem een omnibus reel wat sê, as jy een breek, breek jy allemaal. En omdat jy een gebreek het, is dit nie net die een vloek wat op jou rus nie, dis al die vloeke. Daar sê, then all these curses will come upon you and overtake you. Wat beteken dit? Al die vloeke gaan by jou voorbij gaan en iewers in die bos vir jou leen wacht. Nou vraag jy, Here, hoekom werk my dinge nie uit nie? Daar is iets. Calamity op calamity op calamity, spel iets. Nou sê in vers 16, you will be cursed, jy moet nou mooi volg, in the city and cursed in the field. So alles wat jy doen, gaan jy uitwerk. Your basket and your kneading bowl will be cursed. Jou brood wat jy gaan knieg, is vervloek. The offspring of your body and the produce of your land, the offspring of your herd and the young of your flock will be cursed. Hy sê, sê, een breek gebeur al hierdie goed met jou. You will be cursed when you come in and you will be cursed when you go out. Hy cover alles. The Lord will send upon you curses, confusion and rebuke in everything that you undertake to do. Until you are destroyed. Ja, dis so. Die penalty van die wet. Dis die dood. Hy gaan jou achtervolg tot hy jou verwoes het. Dis nie die duivel wat hy praat nie. Dis God. Amen. Dis nie die duivel wat vir jou een storiekie hier vertel nie. God sê, hierdie vloeke sal vir jou voorbij gaan en vir jou in voorwag, wanneer jy dink dit gaan goed, dan poot jy jou. The Lord will send upon you curses, confusion and rebuke in everything that you undertake to do until you are destroyed, perishing quickly because of the evil of your deeds, because you have turned away from me. The Lord will make the pestilence and the plague cling to you until he has consumed and eliminated you from the land which you are entering to possess. Die plaag het gekom vir hulle wat onder die wet wil lewe, my oom. Prys die naam van die Here, het ons vrygemaak onder die wet. Kan ons die Here loof? Halleluja. Amen, amen. The Lord will strike you with consumption, causing you to waste away, and with fever, and with inflammation, and with fury heat, and with the sword, and with the blight, and with the mildew on your crops, and they will pursue you until you perish. Dis die straf van die wet. The heaven which is over your head shall be bronze, giving no rain and blocking all prayers, and the earth which is under you will be iron, hard to plow, and yielding no produce. The Lord will make the rain of your land powder and dust. From heaven it will come down until you are destroyed. God praat. Nie die duivel. God praat met hulle wat sy seun Jesus verwerp. Want alhoewel hierdie duisende jare teruggeskryf is onder Moses, is daar mense wat vir oggend nog steeds kies
om die kruis een kant toe te stoot en te sê, dit nie nodig nie. Ek soek nie een pathetiese figuur op een kruisgoed nie. Ek soek een Superman. Ek wil vir jou sê, jy gaan wakker skrik wanneer ons weer sing, then I bow to my knees and cry the holy, gaan jy weet dat jou Superman het vir jou op die kruisgoed gesterf. Kom ons loof die Heere, halleluja. Ek wil jy met vanmorgen hierdie boodskap vat, ek gaan hom laai op YouTube, ek gaan vir jou die slide stuur. Jy moet vir mense sê, daar is nog een weg uit, voordat die vloeke van God jou inhaal en by jou voorbij gaan en jou inwag. Nathla Sabarochlukutai, laat die Heere vanmorgen met jou praat. Of jy nou daar kyk en of jy vanmorgen in hierdie plek is, as jy wonder hoekom menigte goed nie uitwerk nie, kyk bietjie hoe lyk jou geloofslewe vanmorgen, roep jy nog uit en sê, Jesus, jy is my redder, en weet jy, ek is selfskuldig dat ek betyd heb die slang met my aanval wil vervolg, terwyl die Here sê, los die slang, kyk op na die kruis. Amen. Amen. Wil jy saam met my vanmorgen opkyk? Jesus. Na die kruis. Thank you, Lord. Ek weier enige van die vloeke, want ek aanvaar Jesus vanmorgen as my saligmaker, as my redder, as my verlosser, as my Here. Ek aanvaar hom as die soewereine God van hemel en aarde. Die Here is in die plek vanmorgen. Aanvaar jy hom vanmorgen as die soewereine God van hemel en van aarde. Die Heere praat vanmorgen in hierdie plek en oor die camera met mense, as jy nog bezig is om vast te hou aan jou ou wereldse goeitjies, pas op, die vloeke gaan jou inhaal en by jou voorbij gaan en jou inwag voor die Heere is in hierdie plek. Renet, wil jy nie vir my iets kom speel nie? Miskien een room at the cross. Ria, kom help my. Sit die volgende een op. Christ redeemed us from the curse of the law and the consequences of the curse. Die Heere het ons gered van die wet en van die gevolge van die wet. Want ek wil vanmorgen vir jou sê, nie ek of jy, ek is hier een persoon wat vanmorgen vir my kan sê, ek sou dit deur die wet gemaakt het. Nie ek nie. Jesus. Nie ek nie. Misschien moet ons vanmorgen, terwijl ons goeie vrijdag herdenk om ons, moet ons weer vanmorgen sê, my God, ek kijk vanmorgen op na die kruis. Is nie vanmorgen saam met my jou handen op en sê, Here, ek kyk vanmorgen na die kruis, die kracht van die kruis het my vrygemaak. Halleluja, God is in die plek. Ek weet nie daar na boom en woester, maar Here is vanmorgen in die plek. Here, jy vloei trane vanmorgen. God sê vanmorgen, kyk weg van die slang en kyk op na die kruis. Ek hang aan die paal. Op hierdie dag het ek die vloek verwoes. Halleluja. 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 Om wil jy nie saam met my staan nie. Ek ervaar die Here in die plek vanmorgen. Hy die vloek verwoes. Halleluja. Oh, there's room at the cross. Die kruis is die beginsel van ons evangelie, halleluja. There's room at the cross for you. There's room at the cross for you. There's still room for us. Yes, there's room at the cross for you. There's
om my rug vir ewig te draai op die wet en die vloek van die wet. Ek dank u vir die prys op Golgotha. Ek dank u Here dat ons vanmorgen gered is, verlos is, vrygemaak is en dat ons deur die geloof in u geregverdig is. There's room at the cross for you. There's room at the cross. Pastor Robert en Pastor Dries, sal julle die tafel vir my asseblief bedien? Hier die banke beweeg, naboom, woestyn, julle kan die tafel nou bedien. There's still room. Yes, there's room at the cross for you. You can sit like me as you will. There's room at the cross for you. There's room at the cross. Hey.
van die Here is hier in die plek. Wonderlik, wonderlik. Halleluja, Heilige oomblikke. Wil jy saam met my bidden bly, familie? Ek ervaar die kracht van die Heilige Gees in die plek. Ek glo die Here gaan dit deurbrake werk vir ons. Ek wil die sisters wat met die Heilige Gees vervul is met om haar omstaan. Sari, Marina, die wat met Gees vervul is. Jesus, ek wil hier, ja. Ek weier, Melina, vanmorgen die uitspraak van dood wat dokters oor jou uitgespreek het. Ek kanselleer dit vanoggend in Jesus naam. Ek wil hier die sisters met hulle hande op haar lê. Sy is gediagnoseer met dieselfde siekte wat Joos gehad het. Hierdie vrou kan die mooiste klavier spel doen. En die vijand wil haar verwoes, omdat sy uitstaan vir die naam en die saak van die Here. Ons kan se leef die vloek in Jesus naam. Ons kan se leef die uitsprake van die duivel in Jesus naam. Die Here raak jou vanmorgen aan. Halleluja. Wil jy nie saam met my op die voete staan en ernstig begin bid, asof dit jou vrou, jou ma, jou dochter is vanmorgen? Wil jy nie vanmorgen jou hande uitsteek en ernstig vir haar bid? Daar waar jy is in die rooster en naam, steek jy hande uit oor haar vanmorgen. O, Jesus, hier raak haar hand. Hier raak haar hand vanmorgen. Halleluja. Gesing en die Here reeds een wonderwerk gedoen met jou klein kind. Ek gaan dit ook vir jou doen. Amen. Hierdie een is een getuienis. Daar sit sy tannie daar achter wat vir manier gegee het. Die Here het ons deurgebring. Amen. Die ander een wat sy kind in hier moes kry, sit ook vanmorgen. Here. Hulle is deurgebring. My klein sientjie het ook, was ook gediagnoseer met leukemie. Maar God is bezig om hom weer te bring. En ek groot vanmorgen die Here gaan vir jou bring. Ek ervaar die salving en die kracht van die Here vanmorgen. Het u die diens geniet? Halleluja. Kan ons vir die Here wonderlike lof offer gee? Natuurlijk, prijs die Here, prijs die Here, prijs die Here, prijs die Here. En nou vermaan ek julle broeders en susters, sê sê vanavond, gaan hierdie seëninge voor. Amen. En die Here ons nie alreeds geseën oor die laaste drie dienste nie. Vanavond sê sê, Romanus en almal kom ondersteun hier. Amen. Morgen aan sê sê, vrug uit naboom uit.
en zondagochtend om ergens. God bless you. Amen. Mag je een geseënde dag verder in hier. Amen. Baie dankie. Amen. Dankie David. Dankie David. Heer, ons ook mooi dankie sê dat u met ons gepraat het.